Dinsdag 25 Mei 2021. Nehemia 9 vers 20. U goeie gees het u gegee om aan hulle insig te gee. U manna het u nie van hulle monde weerhou nie. En water het u vir hulle gegee om hulle dors te les. Die Heilige Gees is nie alleen ons padwyser nie, maar ook ons leermeester. Nehemia skryf dat God sy goeie gees aan sy mense gegee het om hulle te leer. Die Gees is die goddelike onderwyser en leermeester. Dit is sy werk om mense bewus te maak van God se wil en dan vir hulle op daardie pad te lei. Die boek van Nehemia handel oor die finale herstel van Jerusalem in die tyd van koning Artaxerxes 445 voor Christus. Die volk was al amper eeuw terug uit ballingskap in hulle eie land. Die tempel is herbou deur Serubabel 516 voor Christus, maar wat nog geskort het, was die opbou van die vervalle mure van die stad Jerusalem. Die stad was nog weerloos teen aanvalle van hulle vijande. Reg deur die boek sien mense totaal van 10 gebede wat Nehemia bid, of die mense in begelei, waardeur mense kykie kry in sy verhouding met God en die wyse waarop daardie verhouding sy lewe en bediening gestruktureer het. Die boek bevat ook die pragtige gebed van Esra, wat die volk begelei tot 'n belydenis van hulle geloof in God, 'n belydenis van hulle sonde voor God, waarin hulle vra vir vergifnis en verlossing, en uiteindelik tot 'n nuwe verbintenis aan hom kom, Nehemia 9 en hoofstuk 10. Die vers waarby ons stilstaan kom uit die middelste deel van die gebed in hoofstuk 9. In hierdie gedeelte van die gebed verklaar die bidders die ongehoorsaamheid en onbetroubaarheid van die voorvaders sowel as hulle eie. Hulle het geweier om te luister en hulle het nie die wonderdade onthou nie. Toch, deel van hulle skuldbelydenis is dat God 'n God is wat vergewe, en dan stap hulle sy goeie eienskappe op, barmhartig, lankmoedig, vol liefde. Die wonder is, U het hulle nie verlaat nie. Dieselfde geskiedenis in die woestyn word nou uit die hoek van die Here se genade vertel. Die lig op hulle pad het nie verdof nie, en sy goeie gees het hulle nie verlaat nie, en hulle kon die beloofde land binnentrek, en hulle daar verlustig in God se groot goedheid. Dit is die evangelie van die Ou Testament, iets wat tot vandag toe nog met ons praat, en ons sekerheid in ons verhouding met God gee. Die goeie nuus uit hierdie gedeelte is dat die Here deur sy gees aan die werk bly onder en in ons al luister ons nie altyd nie. Hy verlaat ons nie, maar bly werk en leer. Ons gebed, Here, ons moet ook bely dat ons dikwels ongehoorsaam is. Dankie dat U ons nie verwerp nie, maar deur U Gees bly werk in ons en ons wil help om te luister en te leer. Amen.